Goedemorgen en welkom bij de Groot Ontbijt. Ons is hier samen met Chef Megan Smith. Hallo, Chef Megan. Goedemorgen. Gaan we met jou? Goed met jou. Rijk maar nederig, dankie. Mens moet herken waar je kan. Waar speel ons vanmorgen? Behalve nu mes. ons speel vanochtend met skilverkoordeeg, ook geken als puff pastry. Mm-hmm. Of gelamineerde deeg. Gelamineerde deeg? Weet ja. Ik gelamineerde hout is die regtig hout nie. Dis net hout wat mooi lyk, goed wat mooi lyk. Maar so die deeg is ook die regtig deeg nie. So jy sê, jy is judgmental oor die deeg ook nou. Arme deegie. Hulle probeer. So bietjie, ja. So bietjie. Puff pastry. Ja, so ons maak vandag palmier of olifantore of palmblare. Hulle word ook gerol in harte. So jy sal sien hulle lyk, so jy kry hulle gewoonlik groter. Mm. So ons vat skilverkors deeg, suiker, jy kan kaneel bysit en ons gaan dit hier binne insit en dan gaan ons dit rol. Nou by Steyn's Culinary School het ons vlak 2 kursusse wat ons nou oor die naweek dit vir ons studente aangebied het. Mm. En ons het ons eie skilverkors deeg gemaak. Dit moet verskriklik baie werk vat. Nee, regtig nie. Ek dink as jy 'n koel vroeë oggend het, is dit baie maklik. Jy het 'n sekere hoeveelheid meel nodig, eier nodig. Jy maak die mengsel, jy kry jou gewone deeg en dan lamineer jy botter binne in die deeg om dit daai laag te kry. En dit is verskriklik lekker. Die lamineer verwys na die laag in die skilverkors. Nou ja, hoor jy so sê vir my wat jou gunsteling oorskietkos? O nee, chefs eet nie oorskietkos nie. Nee, ons doen glad nie. Glad. Daar sê, 'n chef doen nie oorskietkos nie, hulle doen net nuut uitgedinkte vars lekker kos met 'n toast. Ja. So wat ons met oorskietkos byvoorbeeld sou doen met gelamineerde deeg is ons kan 'n braaipaai maak. O, braaipaai is lekker. Ja, ja, ook met skilverkorsdeeg. Ja, ja, kom ons. Maar kom ons praat oor die varkore. Oor die varkore, olifantore, palmblare. Palmblare, hartjies, dit is in die 20ste century, 20ste eeu in Frankryk geontdek. Dit word oorspronkelijk met koffie en thee en koek bedien. Ah, een vathappie. Een vathappie, hy is vars, dis krakerig, hy is bros, dis mooi goudbruin. En dis vars en flatervry, soos altyd. Ja, mens moet hom afwas met 'n koffietjie ook, ja, is ja. Lekker. So, skilverkorsdeeg wat baie lekker is, as jy dit koop in die winkels en dit nie self maak nie, kom hy met so lekker ligte kleefplastiekie. Papiertjie by wat het baie makkelijk maak om dit te vou. Ons gaan suiker gebruik, gewone breinsuiker of witsuiker soos smaak. Ek gaan dit oorstrooi. Nie spesifieke dikte of enige iets nie. Jy kan hom hier nasmaak. Ja, nasmaak. Baie resepte wat jy sal sien op die interweb sal vir jou sê, jy kan enige iets bysit van sjokolade smeer, vars vrugte, enige iets kan jy basis bysit. Mm. Maar natuurlik so smaak en jy kan dit bedien, jy kan dit hou in die kas. Ek sit nou vir ons bietjie kaneel by. Die besigheid gaan amper so lekker pannekoek proef. Dit gaan. Is bietjie anderste. Maar nou is dit jou besluit. Gaan jy hom oprol van bo na onder na die kante toe. So wat het maklik maak is, jy kan hom so rol. Kyk nou die plastic. Die plastic jy vas. Nee. Jy kan dit ook doen as jy wil assistent. Goeie assistent. Enig iets wat jy sê, doen ek. Sien, ek gaan hom nou mooi rol tot in die helfte. Tot in die helfte? Nie die hele besigheid nie? Nee. En dan gaan ek weer van die ander kant af begin. Sien, ek moet jou op jou tone hou so vroeg in die oggend. Mm-hmm. Jy en Jennifer. As sy, altyd. Jy is genadeloos. Altyd. Jy moet. Ja. Ballerina wees die net uit wat jy klaar is. So. Hy lyk nou so. As sy. Dis 'n klein worsiekie. Ja. En nou gaan jy vir ons die mes gryp. Sai. En nou gaan jy vir ons dit sny. Sny jy reg kom. Jy kan vir my baie dun. Ek hou daarvan om dit dun te sny. Kan ek die kantjie net eers mooi sny? Maar jy gaan ons maak dit netjies. Hassa, jy kan netjies maak. Ek se ding oor die netjies besigheid. Ek sny deur hierdie. Maar ek gaan vir jou 'n hoe kan ek sê, 'n tip gee. Ja. Jy gaan in hom met insaag soos 'n stuk hout. Regtig, moet die mense hom nie druk nie. Nee, want sien jy wat het gebeur as ons hom gedruk het? Ja. Hy druk die deeg bymekaar. Ah. So basies wat hy doen is hy forceer hom bymekaar, dan gaan hy nie mooi lyk in sy. So dis as mense mes nat maak vir skilverkors sny hy makliker? Hy kan.
Hy kan. Ek sien jy jy is... My maggies, jy's doodreg. Ja, dit lyk baie beter. Nou sien jy, daar lyk hy. Mooi hartjies, mooi gesny. Ons gaan hom op die bak plaats sit. Saag hom met 'n so, met 'n broodmes besig. Jy kan vir hom saag. Ek moet vir jou bieg, ek dit begin nou vir my lekker raak hoor. Mes is mes is ritme kry. Mes is die patroon verstaan. Ja, ek is bly. Nou kan jy dit by die huis ook maak. Ja, ja. Hoeveel van hierdie soek jy alles? Daai is fantasties. Ja. So, ons gaan hulle nou vat. Die oorspronklike, kan ek sê, vorm lyk so. Ja. Want hy lyk soos olifantore, donkieore, voetsole. Hulle noem dit enigiets, ja, ja. Basies. Jy pak hulle nou uit, natuurlik nie baie naby aan mekaar nie, want hulle pof op, hulle word groter. Hulle raak nog groter dan. Yes. En dan gaan ons hulle bietjie verf. So, wat ons doen is as jy 'n eiertjie vat, jy breek 'n eier net so, en dan gaan ons die gedeelte dis wat nie die hele eier, nee. Ja, dis, eier. Dis nie net die geel of nie die wit nie. Ja, so hy gaan nie swem in die eier nie, so jy moet rustig om die kante mooi verf. Ook om die kante. Hy maak hom baie mooi ligbruin. So jy moet masking tape toe plak soos wat jy deurverf. Ja. Dan die mos. En as jy nou nie eier het nie en jy het net melk, kan jy melk ook gebruik. Jy kan suiker en water meng. Ja. Dit maak hom ook mooi goudbruin aan die buitekant. Ons bak dit in die oond op 180 grade vir 8 tot 12 minute tot goudbruin. Dis eintlik nogal lank, 8 tot 12 minute, nê? Nee, ja, 180. Dit is bietjie lank, maar dit ook dit hang af hoe dik jy hom gesny het. Ah. En watter vorm jy nou gebruik het en so, wat jy binne kan sit. Is hier nou te dik of te dun? Assistent is dik, ja. Ek is dik. Daar's ek gedink dit gaan op 'n manier daar uitkom. Nou ja. Ja, so dit is regtig maklik. Van die suiker kan natuurlik uitval. Soos jy sien die wat klaar gebak is. Karamelliseer hy so 'n bietjie. Hy karamelliseer soos die Engelse sou sê. En jy kan bos gaan. Jy kan enigiets insit. Ja, soos sjokolade smeer, bietjie mamaai talk, nê? Vir 'n soutigheidjie. Dit kom dalk weer. Kaas? En 'n kaasietjie. Nou maar hierdie loop lekker saam met koffie in die oggende of in die middag of weet 'n snackie na kerk so. Dis baie lekker so. Baie dankie, Chef Megan. Ek sal nog verf, sit jy nie hier, ek verf nog so lank en dan sê jy vir die mense tot sins. Ek sal vir hulle sê tot sins. Ek sal beslis die resep met hulle deel op Steyn's Culinary School webtuiste as ook Facebook. Ja. En ja, sien ons kykers na hierdie. Ons sien hulle weer na hierdie met nog iets, maar ons gaan jou nog rukkie sien want hierdie goed lyk lekker. Baie dankie Chef Megan Smith. Dis 'n plesier. Nou ja, bly ingeskakel. Na hierdie gesels ons met Wouter van de Venter. Hy's 'n kunstenaar met 'n nuwe liedjie. Hy was al 'n klomp keer hier, hy's 'n ou bekende. En hy gaan 'n lekker ou van die Weskus af ook net hierna, maar ons gaan nou eers 'n bietjie bak. Bye.